So die eerste stuk het gegaan oor elkeen van ons wat 'n storie het en ons is te besig om te gee of raak te sien waardeur ander mense gaan, waar ons eintlik mekaar moet help. So hierdie ene gaan oor die vyand wat heeltyd triggers stuur na ons toe. As jy net dink jy is regtig oor iets wat jou seer gemaak het, dan sit ag die persoon wat jy in die winkel raak loop of iets wat jy op TV raak sien wat jy altyd net daai trigger na jou toe stuur wat jou herinner aan wat het eintlik met jou gebeur en dat jy net dink okay, ek is heel nou, maar dan kry jy tot daai trigger en dan klik jy maar jy is nog nie regtig oor dit nie. En in die dans het ek ook soos met die vingers wat ons oor mekaar gegaan het. Dit is daai vrees, dit is daai onsekerheid, dit is daai haat wat jy vir jouself het of wat ook al met jou gebeur het. Dis heeltyd daai triggers wat jy altyd so oor jou loop. So ons het dit uitgebeeld en dan ek dink is eintlik goed as so iets gebeur want dit wys jou net dat daar nog oop deure is en jy nog nie heeltemal fyn is nie. So as ons elke keer net daai stappe kan doen van weer 'n gebed sê of weer net na iemand toe gaan met jou kan help, sal ons uiteindelik vir die fan kan wys jy kan my nie meer beheer nie en ons so sal ons elke keer nader kom om net heel te wees as 'n mens.